Ons Vader, ons bid dat U deur Jesus Christus en die kragtige werk van U Gees vanmôre ook weer deur U woord aan die woord sal kom. En elkeen van ons in ons hart sal aanspreek. Praat met ons, Here. Ons luister. Amen. Geliefdes, ons lees Matteus 15 vers 21 tot 28. Jesus het daarvandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. 'N Kanaanitiese vrou wat in daardie gebied gewoon het, het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep, "Ontferm U oor my, Here, seun van Dawid. My dogter is in die mag van 'n bose gees en dit gaan sleg." Maar hy het haar niks geantwoord nie. Sy disippels kom toe by hom en vra, "Stuur haar weg, want sy hou aan met skree hier agter ons." Jesus antwoord, "Ek is net na die verlore skape van die volk Israel toe gestuur." Maar die vrou kom kniel voor hom en sê, "Here, help my." Hy sê vir haar, "Dit is nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie." "Dit is waar, Here," sê sy. "Maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle baase se tafels afval." "Mevrou," sê Jesus vir haar, "jou geloof is groot. Jou wens word vervul." Van daardie oomblik af was die dogter gesond. Dit dan die gedeelte wat ons lees. In hierdie gedeelte word 'n ontmoeting aangeteken tussen Jesus en 'n Griekse vrou. Jesus is saam met sy disippels op pad na Tyrus en Sidon. Nou dit was vreemd genoeg 'n gebied van Aser, van die stam Aser, wat nog nooit deur Israel volkome ingeneem is sedert die inval in Kanaan of die intog in Kanaan nie. So daar was dus nog baie ongelowiges wat in daardie gebied gewoon het. En hier ontmoet hy 'n desperate Griekse ma wat bereid is om enige iets vir haar lydende kind te doen. "Wees my genadig, Here, seun van Dawid. My dogter word erg deur 'n bose gees gepynig." Maar Jesus en sy disippels stap aan en soos wat hulle aanstap, is hy agter hulle aan en oor vra sy dit. Maar al antwoord wat sy van Jesus af kry is stilte. Toe sy disippels by hom begin aandring dat hy haar tog net moet antwoord of moet wegstuur, want sy raak 'n irritasie hier agter hulle, antwoord Jesus, "Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel." Dis alles pogings van Jesus om op 'n manier van die vrou ontslae te raak. So lyk dit op die oog af. Maar hierdie vrou is desperaat, sy is meedoenloos, sy hou nie op nie. Elkeen van ons wat kinders het, sal weet dat jy alles vir jou kinders sal doen. Sy gaan kniel voor hom en dan sê sy, "Here, help my." En dis dan wat Jesus hierdie vreemde antwoord gee. "Dit is nie reg om die kinders se brood te vat en dit vir die honde te gooi nie." 'N Vreemde optrede van Jesus. Vreemde woorde
uit die mond van Christus Jesus, want hy is die seun van God. Hy is die een tog na die wêreld toe gestuur om God se liefde aan ons te demonstreer, om vir ons te wys dat God se hart plek het vir almal. En weet jy geliefdes, hierdie spesifieke woorde van Jesus het al tot baie misinterpretasies gelei. Baie, hierdie woorde het baie mense al aangemoedig om lelik en met onreg en met disrespek teenoor mense op te tree, om neer te sien op hulle wat anders is as ons, hulle wat nie soos ons is nie. Want, dink die mense, as Jesus immers so 'n aanstootlike opmerking kan maak aan 'n vrou, iemand wat nie 'n Jood is nie, dan kan 'n mens sekerlik sy voorbeeld volg en ook dink dat jy beter is as ander. Ander wat anders is, nie ons taal praat nie, nie ons kultuur huldig nie, nie ons gewoontes het nie. Maar weet jy geliefdes, hierdie vergelyking van Griekse heidene met honde is eintlik maar net aanstootlik en 'n lelike opmerking as 'n mens dit buite sy konteks verstaan. Jy sien, die sleutel tot die verstaan van hierdie teks lê daarin dat ons verstaan van honde vandag heeltemal verskil van die verstaan van die mense wat in die Bybelse tyd geleef het. Vir ons in die moderne westerse wêreld is honde baie keer deel van die gesin. Honde woon dikwels binne in die huis en nie buite ons huise nie. Honde is in baie huise soos kinders. Maar het was nie so in die antieke tye nie. Honde het buite die huis geleef en het van die afval en die oorskiet, as daar was, geleef. En daarom moes honde baie keer gaan aas in die strate en op die ashoop om net aan die lewe te bly. So jy kan vir jouself in jou kop die prentjie insien, geliefdes, van hoe die hond in daardie dag gelyk het, maar en brandsiek. Bittermin sou jy 'n vet en 'n gesonde hond vind. Nou, dit is belangrik om te verstaan, want as jy dit verstaan, dan behoort jy te verstaan dat Jesus met hierdie vergelyking van Grieke of heidene met honde nooit bedoel het om hierdie vrou te verontmenslik nie, op haar neer te kyk, of dat Jesus selfs gedink het die Jode is beter as ander mense nie. Nee, Jesus beklemtoon slegs hier sy primêre missie, die eintlike rede vir sy sending vanuit die hemel na die aarde toe, naamlik dat hy gekom het in die eerste plek vir die familie van God en nie vir hulle buite hierdie familie nie. Met ander woorde, Jesus het gekom om eerstens die Jode aan te raak sodat God deur die Jode die hele wêreld kan bereik. Dis al wat Jesus hier sê. En sy disippels rondom hom en ook hierdie vrou en die mense van daardie tyd het dit so verstaan, want dit was natuurlik hulle konteks. Dit is ook waarom die apostel Paulus later skryf: die krag van God is tot redding vir elkeen wat glo, eerstens vir die Jood en dan vir die Griek. Jesus sê eintlik maar met hierdie woorde wat vir ons lelik klink: familie eerste. En weet jy geliefdes, daarmee kan ons onsself vandag nog vereenselwig, nê? Want ons handhaaf dit vandag nog. As ons kyk eers na ons eie familie en dan as die familie gesond is, is ons gesond genoeg om na buitekant toe te vat. Nou goed, nou weet ons hoekom Jesus hierdie woorde gebruik het. Ons weet dat Jesus geen slegte bedoelings gehad het met die vrou nie, dat haar nie verontmenslik het nie, haar nie gedisrespekteer het nie. Maar wat het hom op die ou end laat besluit om aandag te gee aan hierdie vrou? Want onthou, tot en met hier het hy
die vrou nog op die hele op 'n subtiele manier, so lyk dit vir ons, probeer wegwys. Sodat selfs sy disippels dit so geïnterpreteer het en vir hom sê, Here, sê nou vir haar sy moet gaan. Wat het Jesus laat besluit om tog aandag te gee aan hierdie vrou? Weet jy, dit was haar reaksie op Jesus se woorde oor die Grieke en die honde. Sy sê, ja Here, maar selfs die honde eet die krummels wat van hulle eienaar se tafel af val. En dan antwoord Jesus, vrou, jou geloof is groot. Laat dit vir jou wees soos jy graag wil hê. Sien geliefdes, wat hierdie vreemde vrou van 'n ander volk gedoen het, is belangrik. En dit is wat Matteus vir ons hier probeer uitwys. Hy probeer vir ons sê, hierdie vrou, al was sy anders, het die ware geloof van Israel getoon. Die geloof wat in die Torah, die wet, deur beide Abraham en Moses ook geïllustreer is. Net soos hulle, was sy bereid om met God te redeneer. Om nie maar net te aanvaar dat sy nie goed genoeg is nie. Sy het eintlik met hom gestry, met hom gestoei. Matteus wil vir ons sê dat ons soos hierdie Kanaanitiese vrou 'n onwrikbare geloof moet hê dat Jesus uiteindelik regverdig, goed en genadig is. En dat ons nooit daarin moet twyfel. Ons is op pad met 2022. En weet jy, in ons op pad wees hierdie jaar, geliefdes, dink ek kan en moet ons ook dieselfde geloof hê. Want ons gaan in hierdie jaar ook ons eie kwota uitdagings hê. By die skool gaan ons uitdagings hê, by ons werk, met ons huwelik, ons gemeente. Ons gaan uitdagings hê in verhoudings met ander mense. Ons gaan beslis weer uitdagings hê rondom die politiek en rondom kos en petrolpryse. COVID gaan nêrens heen nie. Niks gaan anders wees as verlede jaar nie. En weet jy, selfs al sou dit anders wees, is die boodskap van hierdie gedeelte presies dieselfde. Ons moet afhanklik van God leef. Ons moet soos hierdie Kanaanitiese vrou wees. Ons moet met God te pad loop. As dit voel asof ons bid en ons gebed kom nie by God uit nie. Baie mense sê mos jou gebed slaan teen die plafon vas. As dit vir ons voel asof God nie hoor nie, moet ons aanhou en aanhou en aandring daarop dat God ons hart hoor. Want dit toon 'n onwrikbare geloof soos hierdie Kanaanitiese vrou. Ons moet soos sy met God redeneer. Jy mag met God redeneer. Jy mag vir hom sê wat frustreer jou. Jy mag vir hom sê, Here, ek is geïrriteerd. Ek weet nie wat gaan in my lewe met my aan nie. Here, help my. Wys vir my die pad. Want dis wat hierdie vrou doen. Ons moet soos hierdie vrou met hom verkeer. Ons moet sy teenwoordigheid opsoek. Ons moet 'n daadwerklike besluit neem om nie sonder hom een enkele tree te loop nie. Jou nood, jou kragteloosheid moet jy by hom uitstort. Want hy is regverdig. En hy is goed. En hy is genadig. En hy is getrou aan elke belofte in sy woord. As dit vir jou dalk voel in watter afdeling van jou lewe ook al, of dit in jou huwelik is of by die werk of in jou verhoudings met ander mense of hier in die gemeente, asof bose geeste jou toetakel, asof ou sekel sterk met sy vurk jou gereeld in die sy bykom, dan wil hierdie gedeelte vir ons sê, jy kan jou tot die Here wend. Want
soos vir hierdie vrou, sal hy ook daar wees vir jou. Amen. Geliefdes, die genade en liefde van God, 3-in-1, sal met julle allemaal wees. Gemeente, net 'n paar afkondigings namens die Kerkraad van Dolfynkus, maar ook vir ons Durban Suid lidmate wat aanlyn ingeskakel het vanmôre. Die volgende erediens